Hallo. Nou, toe ek in Witrivier was vir 3 maande, het ek so 2 nuwe liedjies uitgedink. Die een was 'n lekker rock besigheid en die ander een was 'n baie meer rustiger en 'n diep ernstige liedjie. En ek gaan hom nou bietjie vir ons vandag bietjie sing. Hy is op ons album wat uitgekom het, ek het ons eie albums naam vergeet. Footsack Shading natuurlik, maar ons het sommer gesê Footsack Stout Shading. In elk geval, nie te man, hy is op daai album, hy is nummer 10 op die album, ja, kan daarom nog die nummer onthou. Nou, die ding gaan maar oor die feit dat een mens baie keer in jou leven dan, waar die liefde aan betref, dan weet jy in jou hart, of in jou kop, moet ek eerder sê, weet jy in jou kop, dis nie die regte ding om te doen nie, jy skud jou kop, jy sê nee, maar jou hart sê iets anders, en dis maar waar die liedjie toe nou vandaan gekom het, om te sê dat, ou se hart die roete volg, maar jou kop, sê iets anders, nou, hoe dit ook maar gebeur het, Anton het liedjie, gesing wat ek nie geken het, in die vroeër jare, toe begin het die muziek en liriek beweging nie, want hy het nou, hy het maar so akoestiese sessies op sy YouTube kanaal gedoen, en het hy nou die liedjie gesing met die naam van Atlantis, en onmiddellik het hy my gehad, die ding se melodie en die woorde, of ek sê die liedjie se melodie, en die woorde en alles, was vir my baie, baie treffend, en ek het toe gegaan, en ook, soos hy sy liedjie, een naam gegee het, Atlantis, het ek myne sy naam net een titel gegee, of my liedjie net een titel gegee, praat een bietjie met mekaar, Roete. En kom ons kyk of ek hom kan reg deurkry, want om een van die rede sukkel ek met sy woorde, is hy redelike nuwe liedjie, so dit gebeur soms, maar mens hoop eindelijk dat ek die woorde kan reg kry. Kom ons kyk wat kan ek met hom uitdrag. Dis makkelijk om 'n padkaart te teken, te verstaan hoe verskil goed en sleg, maar is moeilik om jou weg te bereken, as jou hart in jou kop begin veg. O, wat het jy met my hart gedoen, soos die dief van die nacht daar in gevaar? My hart volg die roete, maar my kop sê, ek moet laat staan. My hart volg die roete, maar my kop sê, ek moet laat staan. Ek's lief vir jou, my soete vrou, maar my kop sê, ek moet laat staan. Ek dink aan jou, as jy wat knaag en kou, en ek wonder, stem jy met my saam. Dis makkelijk om 'n padkaart te nader, te vraan wat een richting ons rui, maar wanneer jou kop teen jou hart vergade, raak het al moeiliker om staande te bly. O, wat het jy met my kop gedoen, dis loodswaar om gedagtes te dra. My hart volg die roete, toe my kop sy gewete omplaat. My hart volg die roete, terwyl my kop sy gewete omplaat. Ek's lief vir jou, o mooiste vrou, ek kon 'n armdruk nie weerstaan. Ek dink aan jou, jou hare knaag en kou, en ek wonder soms, sal jy verstaan. My hart volg die roete, maar my kop sê, ek moet een kant toe staan. My hart volg die roete, maar my kop sê, ek moet een kant toe staan. Daar sê Roete met die Gibson in plaas van die Tyler. En ja, uiteindelik het ek my woorde, daarom lyk my nie te sleg onthou nie. So ja, dis hy daai, en ek hoop julle geniet hom. Groetnis van die leier,
die sogenaamde leier van die sogenaamde krankzinnige bokkap. Paters. Volg die route na die skaapkraal, is mos goed.